Hi, goeiemiddag Stephanie en Anoushka. Ons het nou in ons vorige les het ons nou so 'n bietjie gesels oor die ontleding en vertolking waarvoor dit belangrik is en toe het ons ook gekyk op bladsy 260 in jou handboek het ons ook gekyk na die verskillende berekeninge en die vertolking van die finansiële state wat ons kan doen. Ons het gekyk na die 5 kategorieë wat ons behandel het, die winsgewendheid, die opbrengste, die solventie, die likwiditeit en die hefboom of risiko-effek. Dit is die 5 kategorieë waarna ons kyk en ons kyk ook watter formules word by elke kategorie ingedeel. En ek het ook vir jou gesê dat jy moet weet watter formule jy in watter kategorie gaan indeel. Ek gaan weliswaar vir jou die formule gee in 'n formuleblad, maar jy gaan ook moet die formule kan herken. As jy hom sien, sal jy hom moet kan herken sodat jy hom kan gebruik. Nou ek gaan nou deur elkeen van hierdie 5 kategorieë saam met jou werk. Dan gaan ons kyk na elke formule, watter formule en hoe lyk die formule? En dan aan die einde van die les gaan ons dan 'n oefeningkie saam doen hier in die klas. Goed, kom ons begin. Ek gaan jou nou 'n geleentheid gee om al jou handboek reg te kry op bladsy 261. Sodat ons kan begin werk. Jy kan solank jou werksboek ook oopmaak op by opdrag 7.8 of opdrag 7.8. Goed, daar sê welkom terug Stephanie en Anoushka. Ek gaan dan nou deur hierdie formule saam met jou werk sodat ons kan sien waaroor elke formule gaan en dat jy hom ook kan verstaan. Goed, ons eerste formuletjie wat ons kyk, sien daar is 'n spelfoutjie, dit moet wees doeltreffendheid, maar nietemin, ons eerste kategorie wat ons kry, is ons winsgewendheid en doeltreffendheid kategorie. Daar binnenkant het ons 3 of 5 althans formules wat ons gebruik. Ons eerste ene is ons presentasie bruto wins op verkope. Presentasie bruto wins op verkope. Nou jy weet, jy ken nou al 'n inkomste staat, jy weet waarom wat te kry. So dit sal bloot wees ons bruto wins gedeel deur ons verkope maal met 100 op 1. En dit word dan uitgedruk as 'n persentasie. So daar's jou eerste formule, bruto wins op verkope en dan bruto wins gedeel deur verkope maal 100 op 1. Dit is die formule wat jy sal gebruik. Ek sal uit die aard van die saak vir jou volledige inkomste staat en 'n balansstaat gee. Jy moet net weet watter syfertjies jy die formule gaan gebruik. Ons tweede berekening wat ons by winsgewendheid kan doen, is ons bruto wins op koste van verkope. Ons presentasie bruto wins op koste van verkope. Dit is weer eens ons bruto wins gedeel deur ons koste van verkope maal met 100 op 1. En dit word dan ook uitgedruk as 'n persentasie. Goed, ons derde berekening waarby ons uitkom is ons presentasie bedryfswins op verkope. Presentasie bedryfswins op verkope. Dit is ons bedryfswins gedeel deur ons verkope maal met 100 op 1. En dit word uitgedruk as 'n persentasie. Ons vierde formuletjie wat ons kry, is ons persentasie bedryfsuitgawe op verkope. Persentasie bedryfsuitgawe op verkope. Dit is natuurlik soos die formule sê, my bedryfsuitgawes gedeel deur my verkope maal met 100 op 1. En dit druk ek ook uit as 'n persentasie. En dan my laaste formuletjie wat ons hier gebruik is my persentasie netto wins op my verkope. En dit sal natuurlik wees my netto wins gedeel deur my verkope maal met 100 op 1. Daar sê, daar is my formuletjies wat ek dan sal gebruik by om te bepaal hoe winsgewend my onderneming is. Hierdie formuletjies almal hulle sien kom met die inkomste staat uit. As jy nou al die formaat van die inkomste staat ken, wat ek glo jy ken, want ons het dit nou net afgehandel,
dan sal jy sien, jy sal precies weet waarom elkeen van hierdie syfertjies te kry in jou inkomste staat. En dis wat ek vir jou sal gee. En nou goed, die persentasies wat die mens dan nou hier bereken, die persentasie is dan wat ons vergelyk met vorige jare. Ons sal bijvoorbeeld verlede jaar sy bruto wins op verkoop bevat as 'n persentasie en het vergelyk met hierdie jaar sy persentasie. En dan sal ons kyk, as die persentasies van al vyf hierdie berekeninge, as die persentasies beter geword het, hoër geword het, dan gaan dit beter met my ondernemingse winsgewendheid. Maar as dit swakker geword het, of minder geword het, dan beteken dit, dit gaan al swakker met my ondernemingse winsgewendheid. So daar is jou eerste reeks formulietjies wat jy gaan gebruik om die winsgewendheid te bepaal. So met ander woorde, Stephanie, Anoushka, as ek vir jou sou vra in 'n vraestel, spreek jou mening uit oor die winsgewendheid van die onderneming, dan vat jy dadelijk jou inkomste staat en jy gaan doen hierdie berekeningkies. En jy sê dan, en jy kyk wat was dit vir die vorige jaar, en jy sê vir my, het dit beter gegaan, en hoekom het dit beter gegaan, ne? Ons gaan dan nou so'n huiswerk oefeningkie ook doen. So daar sê, dit is dan ons winsgewendheidsformules. Dit kry jy natuurlik daar op bladsy 260, bladsy 261, bladsy 262, en bladsy 263. Dit is dan die wat jy daar kry, bladsy 261 tot bladsy 263. Sal jy sien, daar kry jy al hierdie formuliekies. As jy in jou handboek op daai bladsye kyk, dan sal jy sien, dit is sommer so grys uitgedruk, sodat dit duidelik uitstaan. Maak seker dat jy weet dat jy hierdie formules kan gebruik, as ek jou iets vraag oor winsgewendheid. Soos ek weer vir jou gesê het, in 'n formuleblad sou ek net vir jou hierdie gedeelte gee. Net hierdie gedeelte. Ek sal glad nie vir jou sê die naam van die formule nie. Ek gaan net vir jou die formule gee. En dan moet jy self weet wat die naam van die formule is en jy moet weet dat hy te doen het met winsgewendheid. Goed, dit is dan ons winsgewendheidsformules. Goed, dan kom ons by ons tweede kategorie formules. En dit is ons opbrengsaansuiwerings. Dit het nou te doen met ons opbrengs. Die eerste ene formule wat ons gaan kry, is die persentasie opbrengs op gemiddelde eienaarsbelang. Nou dit sal wees my netto wins, soos wat ek het in die inkomste staat kry, gedeel deur my gemiddelde eienaarsbelang, maal met 100 op 1. En dit word dan ook uitgedruk as 'n persentasie. Nou net gou weer, netto wins, weet jy waarom te kry? Dit is in jou inkomste staat, jy het 'n hele paar van hulle gedoen. Jou gemiddelde eienaarsbelang. Nou jou gemiddelde eienaarsbelang beteken, wat was die kapitaal of die eienaarsbelang aan die begin van die jaar, plus die eienaarsbelang aan die einde van die jaar, gedeel deur 2. Daar kry jou gemiddelde eienaarsbelang. Of ons kan ook sê, 'n halwe maal eienaarsbelang in die begin van die jaar plus eienaarsbelang in die einde van die jaar. Dit is dieselfde antwoord. So ek vat my eienaarsbelangsyfer, my kapitaal, soos wat hy aan die begin van die jaar was. Jy kan gaan kyk na jou kapitaalnota in jou finansiële state. Dan vat jy jou kapitaal soos wat hy was aan die begin van die jaar plus wat jou kapitaal was aan die einde van die jaar en jy deel dit deur 2. Dit is wat jou gemiddelde eienaarsbelang is. Maal 100 op 1 en dan kry jy daai persentasie. Die tweede opbrengsaanwyser wat ons kry, is die bedrag verdien deur elke vennoot. Bedrag verdien deur elke vennoot. En daardie inligting sal jy kry vanaf jou privaat rekening nota. Jou privaat rekening nota in jou finansiële state. Want dit bestaan uit eerstens jou primêre en tweedens jou finale verdeling van jou wins. Jou primêre verdeling wat sal bestaan uit jou salaris aan jou vennote, jou rente op kapitaal aan die vennote en jou bonus as daar enige bonus aan die vennote
betaal is. So daai eerste reeltjie daarbo is natuurlijk jou primêre verdeling, nee, jou primêre verdeling. Salarisse plus rente op kapitaal plus bonus. Ek tel dit al drie syfers by mekaar, dan tel ek by die finale verdeling van wins, soos wat in die private rekening nota staan, wat jy nou weet wat dit is. Of as daar een verlies is, dan trek jy dit af. En daai sommetjie dan, is die bedrag wat verdien is deur elke vennoot. Dit kan ek dan ook met vorige jare vergelyk. En dan die laaste ene, wat een baie belangrike een ook is, is die persentasie opbrengs verdien deur elke vennoot. Die persentasie opbrengs verdien deur elke vennoot. Dit is die bedrag verdien deur elke vennoot. Dit is nou die een wat jy hier in die groen uitgebereken het, uitgewerk het. Nee, dit is mos nou die bedrag verdien deur elke vennoot. So die bedrag verdien deur elke vennoot gedeel deur die vennoot se gemiddelde ekwiteit. Ekwiteit is natuurlijk eienaarsbelang, kapitaal, né? So, vennoot se gemiddelde ekwiteit, ek sal daarna nota 7 toe gaan. En as in nota 7 sal jy sien, dit is die saldo aan die begin van die jaar, plus die saldo aan die einde van die jaar, gedeel deur 2. Jy moet net seker maak dat jy met die regte vennoot se kapitaal werk, en nie die verkeerde vennoot nie. So dit is dan hoe jy hierdie berekening doen. Maal 100 op 1 en dit word ook uitgedruk as een persentasie. En dit is dan, as ek hierdie drie goed bereken het, vergelyk ek het dan met die vorige jare en dan sal ek kan sê, het die opbrengs verbeter of het dit verswak? Natuurlijk, dis ook hierdie vraag wat ek onthou in les 1 rondom vertolking en interpretatie. Het ek ons veel gesê, een mens kan ook gaan kyk wat is alternatiewe beleggings. Waar as hierdie vennoot nou hierso opbrengs verdien deur elke vennoot, as hy hierso net 'n opbrengs verdien het van 5%, dan gaan dit vir hom nie baie goed wees nie, want hy kan 'n alternatiewe belegging in die bank kry van 5% en dan doen hy hoegenaamd niks nie en sy risiko is ook aansienlik laag. So daarom sal ons dit byvoorbeeld vergelyk hierdie berekening, hierdie opbrengsberekening sal ons dalk vergelyk met vorige jare, maar ons sal dit ook kan vergelyk met alternatiewe beleggings wat 'n vennoot kon met sy geld gedoen het en dan sal ons kan sê of dit dat die opbrengs goed is of die opbrengs nie goed is vir die vennoote nie. So dis die tweede type berekening wat ons kry, ons opbrengs aan syfers. So met ander woorde, Stephanie, Anushka, as ek vir jou sou vra, bereken of lewer kommentaar oor die opbrengsaanwysers, dan gebruik jy hierdie drie formules om dit te kan bereken. Goed, ons beweeg aan na ons volgende aanwyser toe. Dit is nou ons solvensieaanwysers. Ons solvensieaanwysers, daar is hoofsaaklik twee waarvoor ons dit uitdruk. Die een is ons bereken ons netto bates. Nou ons netto bates bestaan uit ons bates minus ons laste. Ons bates minus ons laste. En dit gee dan vir ons netto bates. Dit moet 'n positiewe syfer wees. Want as dit 'n negatiewe syfer is, 'n minus syfer is, beteken dit my laste is meer as my bates. En as my laste meer as my bates is, dan is ek glad nie meer solvent nie. Dan is ek eintlik insolvent. En in 'n mooi woord wat daarvoor gebruik word, is bankrotskap. Dan stuur my besigheid af op bankrotskap, want my laste is te veel, né? Daarom moet dit 'n plus syfer wees as ek dit afgetrek het van mekaar. So dis my netto bates. Ek kan dit ook met vorige jare vergelyk, né? Dan my tweede berekening wat ek onder solvensie kan doen, is 'n verhouding. Ek druk my totale bates uit as 'n verhouding tot my totale laste. So dit is eintlik 'n baie maklike berekening. Ek vat dood eenvoudig my bates, soos wat totale bates, soos wat dit in my balansstaat sê, lê, en ek sit dit as 'n verhouding tot my laste.
My laste is natuurlijk die balanserende cijfer minus my eienaarsbelang, ne? Dit is my totale laste, want bates is gelang kan eienaarsbelang plus laste. So as ek met my eienaarsbelang aftrek, dan krijg ik my bates en tot my verhouding tot my laste. En daardie noem ons die solventieverhouding. En dit vergelijk ons ook met vorige jaren, dan kan ons sê of die solventie verbeter het of niet. As my bates minder is as my laste, weet ons nou al is dit groot probleme, ne? So hierdie eerste cijfer moet tenminste meer wees as 1. As hy minder as 1 is in die verhouding, beteken dat ons het een probleem in die onderneming. Goed, so dis my solventie aanwijzers wat ek kan gebruik. Die vierde groep is een baie belangrike ene en dit kan jou verseker, hy kom baie voor in vraag stelle. Is jou likwiditeitsaanwijzers, waar ek vir jou gaan sê, spreek een mening uit oor die likwiditeit van een onderneming. Goed, daar het ons niks minder as 7 berekeninge wat ons kan doen nie. Kom gaan kyk na daar die 7 berekeninge. Die eerste ene, my netto bedrijfsbates. Precies soos wat die woordjie vir jou sê, dit is my bedrijfsbates minus my bedrijfslaste. En dit sê hoe likwiet is ek, ne? As dit een negatieve cijfer is, beteken dit ek is glad nie likwiet nie. En dit vergelijk ek ook, die cijfer met vorige jare. As hy minder geword het, het my likwiditeit verswak. As hy meer geword het, het my likwiditeit verbeter. Bedrijfsbates minus bedrijfslaste. Dit kry ek natuurlijk in my balans staat daar die cijfers, ne? Die tweede berekening wat ons kry, is my bedrijfsverhouding. My bedrijfsverhouding. Nou, my bedrijfsverhouding is my bedrijfsbates in een verhouding uitgedruk tot my bedrijfslaste. Jy weet mos nou al hoe om verhoudings te bereken, dit het jy al in wiskunde al verlede jaar al gedoen, of is dit die jaar voor dit is. So ek druk my, ek bevat my, waar ek hier my bedrijfsbates minus my bedrijfslaste gebruik, vat ek hy selfe bedrijfsbates en ek druk het as een verhouding tot my bedrijfslaste uit. En hierso weer eens, my bedrijfsbates moet meer wees as my bedrijfslaste. En dan is my onderneming likwiet. My derde berekening wat ek hier kan doen, is my vierproefverhouding. My vierproefverhouding. Hierso gaan vat ek my bedrijfsbates, ek trek af my handelsvoorraad, en ek druk het uit as 'n verhouding tot my bedrijfslaste. Nou goed, hier is, jy weet nou al dat jou bedrijfsbates sluit jou voorraad in. So daarom trek ons nou die voorraad hier af en ons sit het as 'n verhouding tot my bedrijfslaste. En weer eens, hier kan my bedrijfsbates, hierdie verhouding kan nie sê, moet wees met 1 tot 'n syfer minder as 1, 0,1. Want as het andersom is, dat het, 0, dat het minder as 1 tot 1 is, dan beteken het, ek is in 'n likwiditeitsprobleem. Goed, dis my vierproefverhouding. Die volgende een wat ons kan bereken, nummer 4, is die omsetsnelheid van voorraad. Omsetsnelheid van voorraad. So dit sê vir my, hoeveel keer ek my voorraad in 'n jaar moet vervang. As ek bijvoorbeeld iets verkoop en nou het ek het gekoop en ek het het op my rak gesit, hoeveel keer in daai jaar moet ek weer bestel? Soos kom ons sê bijvoorbeeld, ek verkoop motors. Ek bestel 4 nuwe motors, ek sit dit op my vloer neer. Wanneer gaan ek weer bestel? Hoe lang vat dit voordat daai 4 motors verkoop is, voordat ek weer moet bestel? Dis my omsetsnelheid van voorraad. Hoeveel keer moet ek in 'n jaar bestel? Natuurlik, ne, hoe hoër my omsetsnelheid is, hoe beter, want ek wil my voorraad verkoop. Hoe meer voorraad ek verkoop, hoe hoër is my wins. So, ek wil my voorraad verkoop hê. So, hoe hoër ek my omsetsnelheid kan kry, hoe beter. So, as ek dit nou met vorige jare vergelyk, dan moet dit hoër wees. As dit minder is, beteken dit die voorraad lê op my rakke. Die mense kom koopie by my nie. En ons weet nou al, voorraad wat op rakke lê, is dooie voorraad, né? So daar sê, en hoe is hy formuletjie?
dus my koste van verkope, wat ek in my inkomste staatjie kry, gedeel deur my gemiddelde voorraad. Voorraadsyfer kry ek natuurlik in my balansstaat onder bedryfsbates, né? My gemiddelde voorraad is natuurlik my voorraad in die begin van die finansiële jaar plus my voorraad aan die einde van die finansiële jaar gedeel deur 2. Dit is my gemiddelde voorraad, né? Daar sê. Goed, kom ons gaan kyk na die vyfde enetjie wat ons kry. Tydperk voorraad voorhande. Dit sê vir my, my voorraad wat daar op my rakke staan, hoe lank het, vir hoeveel dae het ek dit? Dit is dan my handelsvoorraad gedeel deur my koste van verkope, maal moet 365 op 1. Want hierso gaan ons 'n antwoord in dae kry. Ons gaan sê, gaan dit 10 dae, 15 dae of 30 dae wees. Dit gaan sê die voorraad wat ek aangekoop het, vir hoeveel dae gaan dit my hou? Daardie voorraad wat ek het, vir hoe lank gaan dit voldoende wees voor ek weer nuwe voorraad moet bereken? So dis my handelsvoorraad gedeel deur my koste van verkope maal met 365 op 1. 365, maar dis natuurlik die aantal dae in 'n jaar. En daarom sal het, die antwoord sal dan wees die aantal dae wat ek my voorraad in voorraad beskikbaar gaan hê. My sesde berekening is my debiteure invorderingstermyn. Dit sê nou vir ons, hoe lank vat dit my om my debiteure in te vorder? Vandat 'n persoon by my gekoop het totdat hy sy rekening ten volle betaal het. Gewoonlik werk ons op 30 dae as die afkap aantal dae. Minder as 30 dae is goed, meer as 30 dae is nie baie goed nie. En hoe bereken ek my debiteure invorderingstermyn, die aantal dae? Ek vat my debiteure, ek deel dit deur my kredietverkope, maal moet 365 op 1. Dit gee weer eens vir my die aantal dae wat my debiteure vat om te kan betaal. En as dit te veel is, dan beteken dit is 'n probleem. Ek moet my debiteure aanspreek. Ek kan byvoorbeeld dan rente hef op hulle rekeninge. Ek kan afslag gee as hulle hulle rekeninge gouer kom betaal en so voort om hulle te kry sodat hulle hulle die rekeninge gouer kan betaal. Ons soos ek sê, ons werk gewoonlik op 'n handelstydperk van 30 dae. Goed, dan kry ons die laaste ene. Ek wil net dit sê, debiteure invorderingstermyn, ons kan dit ook vergelyk met vorige jare en kyk of dit minder geword het. Want hoe minder aantal dae dit is, hoe beter, want ek wil my debiteure so gou as moontlik ingevorder kry. My laaste berekening wat ek kan doen is my krediteure betalingstermyn. Hoe lank vat my krediteure om te betaal? Nou goed, of hoe lank vat ek om my krediteure te betaal? Hoe lank vat ek om my krediteure te betaal? Dit sal natuurlik wees my krediteure gedeel deur my koste van verkope maal moet 365 op 1. Nou ja, hier wil 'n mens ook jou krediteure binne 30 dae betaal, want jy wil ook nie jou krediteure te laat betaal nie, want betaal jy hulle te laat, het jy twee groot probleme. Een, jy loop die risiko daarvan dat jy rentes en boetes en heffings moet betaal. Die tweede een is, kan die naam van jou besigheid in gedrang kom. Want as jy 'n rekord het dat jy nie jou krediteure betaal, betyds betaal nie, wie gaan aan jou verkoop? Wie gaan aan jou op rekening verkoop? Niemand nie. En jy wil eintlik op rekening verkoop, want jy wil dit wat jy gekoop het verkoop en dan wil jy jou krediteure betaal. Het jy nou mooi geluister wat ek gesê het? Kom ek sê dit weer. Jy wil goed wat jy koop so gou as moontlik verkoop sodat jy daai geld kan vat om jou krediteure te betaal. Mooi geluister. Ja, so wat lei jy daaruit af? My krediteure betalingstermyn moet eintlik 'n bietjie meer wees as my debiteure invorderingstermyn. Ek moet koop op krediet
dan moet ek het verkoop en ek moet my geld invorder en dan moet ek eintlik eers my krediteure betaal. So ek wil wat ek koop, wil ek eers verkoop en dan wil ek my krediteure betaal. Anderste moet ek my eie geld daarvoor gebruik en dit kan dalk likwiditeitsprobleme in my besigheid gee. So boonbehalwe laat ons hierdie twee debiteure invorderingstermyn en krediteure betalingstermyn met vorige jare vergelyk. Vergelyk ons dit ook met mekaar binnen dieselfde jaar en maak ons dan seker dat ons debiteure invorderingstermyn laer is of minder daar is as wat ons krediteure betalingstermyn is. Ons wil ons krediteure betaal nadat ons die geld van ons debiteure gekry het. Want as ek het andersom doen, as ek my krediteure moet betaal voordat ek het ingevorder het van my debiteure af, kan daar vir my groot likwiditeitsprobleme voorlê. Stephanie, Anoushka, ek sal voorstel dat julle ook hierdie formules mooi ken, veral likwiditeit, dit is 'n baie belangrike ene. En maak seker dat jy, soos ek sê, ek sal vir jou hierdie 7 formules gee, op 'n formuleblad, maar jy gaat homself moet herken, jy gaan self moet weet, koste van verkope gedeel deur gemiddelde voorraad, dis al wat ek jou gaan gee, jy sal self moet weet, dit is omsetsnelheid van voorraad. So jy moet die formule te ken nie, maar jy moet hom kan herken vir waar hy thuis hoort. So dis die likwiditeitsverhouding. Ek sal vir jou vra om die berekeninge te doen en dan 'n opinie te gee oor die besigheid. En dan vergelyk jy dit so met vorige jare. Goed, dis ons likwiditeit ene. En dan ons laaste enetjie waarby ons uitkom, is ons hefboom verhoudinge, excuse, daar is weer een oud tikfoutjie daar, hy moes daar gewees het nie. Ons hefboom verhouding of ons risiko aanwyser. En dit is ons skuld-ekwiteitsverhouding. Ons noem dit ons skuld-ekwiteitsverhouding en hoe lyk hy? Dit is my skuld, langtermyn lenings, ne? My uitgedruk as 'n verhouding tot my eienaarsbelang, my ekwiteit. So ek sal my nie bedryfslaste vat en het as 'n verhouding uitdruk tot my eienaars belang. En dan kry ek my skuld-ekwiteitsverhouding. Ek wil natuurlik altyd hê dat my eienaars belang moet meer wees as my nie bedryfslaste, as my skuld. Want dan beteken dit my risikoaanwyser is laag. My maatskappy of my besigheid is laag geraad. Ek sal maklik kan fondse op die mark gaan leen as ek dit nodig het. Maar as my bedryfslaste meer is as my eienaars belang, dan beteken dit dat my risikoaanwyser of my hefboom negatief is en dan sê ons is hoog geraad. So dit beteken my skuld is meer as my eienaars belang in die besigheid. En dit is nie 'n goeie ding nie, want dit kan daarop dui dat hier probleme vir hierdie besigheid gaan wees. So ek sal daai verhouding uitdruk as 1 tot iets en ook vergelyk met vorige jare en dan sal ons sien of die risiko vir die besigheid verbeter het, verlaag het of verhoog het. Mens sal natuurlik altyd jou risiko wil verlaag. Dit is basies die formules wat ons of die die formules wat ons gebruik om ons finansiële state te ontleed. Ek gaan hierdie leertjie ook deurgee, so dan kan jy hom vir jouself aflaai daar op PowerPoint en dan kan jy hom ook gebruik of jy kan hom uitdruk en dan kan jy hom ook gebruik in jou studies van hierdie verhoudings. Nou goed, hierdie verhoudings wat jy nou hierso gesien het, al hierdie verhoudings wat jy nou gesien het, is almal in jou boek ook aangeteken. Daar vanaf bladsy 260 reg deur tot op bladsy 200 iets in 70 ergens. Bladsy 276, bladsy 276. Van bladsy 260 tot bladsy 276 is al hierdie formuletjies aangeteken. En kan jy dan ook in jou handboek deur dit werk. By elkeen het hulle vir jou pragtig die formule so in 'n grys blok het hulle die formule vir jou aangeteken. Maar asseblief,
gaan kyk na dit, zodat jy kan weet hoe werk die formules en hoe jy dit dan vergelijk met vorige jare. Goed, ek wil nou hê, jy moet jou werkboek oopmaak en regkry op bladsy, of jou handboek op bladsy 277, jou handboek op bladsy 277, en ook jou werkboek dan oopmaak, sodat ons daarso na 'n oefeningkie kan gaan kyk, en 'n oefeningkie kan gaan doen, wat jy dan selfs bietjie hierdie berekeninge kan doen, en sien hoe dit daar uitsien. Ek gaan vir jou so 'n paar sekondes gee, of weet jy wat gaan ek doen, ek gaan weet jy hierdie les hier stop nou, jy kan weer na hom kyk, ek sal in 'n derde les, gaan ek dan oefening 7.8 saam met jou deurwerk. Baie, baie sterkte. Ek hoop jy sal dit nou mooi verstaan. Baie dankie.